Vanaand in die tonnel kyk ons na verskeidenheid sport internasionaal en ook in Namibië. Dis Formule 1 wat weer voortgaan, dis Monaco Grand Prix. MW Welman gee sy mening, so ons luister saam op in die tonnel wat MW Welman sê. En dan ook 'n groot rugby, dis die eindstryd van die Europese Rugby Kampioenskap, die Champions League, Champions Cup, soos hulle sê, Northampton teen Bordeaux. Ons hoor wat sê een van die spelers, Henry Pollock, en Mike Potgieter gee ook sy mening. Dan sokker gaan voort, Engelse Premier League maak eintlik klaar die naweek, is die laaste ronde. Nou, ons hoor van drie afrigters wat hulle mening is op in die tonnel. Dit is onder andere Liverpool, Everton en Newcastle se afrigters. Dan gaan ons ook na die golfbaan. Dis die volgende toernooi op die PGA, die Charles Schwab toernooi wat gespeel word. En Scottie Scheffler, wêrelds nommer 1 wat die afgelope week die PGA gewen het, speel in die toernooi. Ons kry sy mening ook, so ons hoor ook wat gebeur op die vroue toer. En so 'n klomp internasionale aksie wat plaasvind, en dan in Namibië is daar altyd 'n groot klomp aksie. Lekker rugby, veral rugby wat op televisie op die NTV uitgesaai word. Dit is die mans Premier League, maar dan 'n groot skolewedstryd waaroor ons net so 'n bietjie kyk wat daar kan gebeur, is 'n Windhoek Gimnasium wat speel teen Windhoek Hoërskool. Dit is hierdie keer by Windhoek Gimnasium, hulle het interskole gespeel 'n paar weke terug, en 10:15 is daai wedstryd. So lekker vooruitsig, skakel in by die tonnel. Ons gesels oor al hierdie sport internasionaal en in Namibië.